Jou dier praat sy Jesus. Hoor die wat ek sê, jou dier praat is naam. Jou wat ek sê, naam is hier. Daar is daar. Jou naam is hier. Jou naam is hier. Hoor die wat ek sê, jou naam is hier. Naam is hier, hoe is dat wat ek sê. So jou dier praat is naam. Die liefde hou net aan. Wees by jou dier praat, hou net aan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Como se vos diga, so Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Die Here, hoor wat die lied sê. Hoe jullie hoor wat die lied sê. Jesus die God en die hand aan my bewys. Die miljoene aan God aan bewys. Die Here van die Here. Hy gaan God aan my bewys. Hoor jy wat ek sê dat die Here gaan God aan my bewys. Praise the Lord. Jou Here is naam. Kom ons hou dit aan. Hou dit aan. Aan die Here. Aan die Here. Kom ons staan. Van die Here van die Here. Put on
met guns vandaan. En we seker wat vandaan van die. Wij zijn aan jouw dierbaar. Is voor die dier. Jouw diermakers vandaan hier. Ons diermakers hier vandaan. Dat kan je altijd zo makkelijk. Dat kan niet zo altijd makkelijk. Wie die staat bij jou voor en zegt hier, toen zei je uitstappen, denk ik, dank die Heer is de jonkvrouw wat hier was. En misschien kan die wereld daar niet helpen. Daarom is je wat die wereld en een groot je te rijden. Daarom dat je wat die wereld en een nutstukje. Daarom dat je wat je doet aan die hele wereld en die je nog gedaan. Dan weet je niet Heer waar die Heer is. Als hij met de jullie verstaan, dan verandert de atmosfeer. Als die Heer zijn plek aan die dat is het anders als gewoonlijk. Als die Heer zijn plek aan die dan komt dat aan de schende los. Dan komt dat andere. En de mensen hier is nooit kunnen zijn. 17 jaar oud. Toen werd hij al misschien 17. Mijn middendochter was dinsdag 17. Ik wil het nog niet noemen, want ze wilde even de naam noemen. Zij was nog in 17. Maar ik was 17. Toen hoorde ik die roepstem van die Heer. Ik zal nooit vergeten die eenvoudige huisje. Een Riversidestraat. Een Riversidestraat voor Sandra. Je van ons ook hier van ons Gabi wat ook ken. Hij bedient in het woord Psalm 27 dat die Heer is zullig in jou. Ik heb die zo niet bang. Die Heer is ook toevlucht aan jouw leven. En ik besef, ik heb nog niet aan iemand besef. Ik heb nog een andere bekering, maar toen ik opstaan. Halleluja. Toen ik opstaan, toen zei ik die oogje. Ja, ik moet het zijn. Ik doe nog nooit meer. Kan je Heer zo naar wie? En dat wat je nou weer maakt. Heer zal het veel iets doen. En bij Heer werd ik al baie dingen hier gemaakt. Maar ja, ik hier in die Heer het uitgesloten. Op ouderdom van 9, ik vertel wat die Heer het kan doen. Ik is een jong seun van 9. En ons is 4 kinders in die huis. Die aangaan met my weg. Sy was 'n verpleegster en sy moet nagdiens doen. En ons is 4. Ek is 9, my oudste suster is 12. En my ander suster is 7. En my broertjie is 4. En ons hoor die iemand wat bezig is om by die venster te ruk. Wie die moet hier ek nou baie dinge wat in 9 jaar in my lewe gebeur het ek vergeet, maar hierdie ding julle kon ek nooit vergeet, dit speel soos daglig af. Dis jare. En ek dink my op sy suster sê, Brem, kyk daar nie deur. Kyk daar nie deur. Jy kan nie deur kyk, jy staan daar 'n man. Hy sien dit. Maar weet jy dat die Heer nog steeds gaan sal bewys? Dan gaan ek ook weer 'n dag van dood staan. Dan sal ek nie bang wees. Ek kom sy Heer te praat met ons. Dan gaan jy ook weer jou omstandighede waar jy weer nou gaan. Die Heer te praat. Hy te purpose met jou lewe. En ek dink op 9 jaar ouderdom sien ek en my suster en my broertjie hoe my oudste suster voor ons gekraam word. Het was die wreedste ding. Het was sommer die moeilikste ding. Maar soms wat ek vir die Here sê, ek neem aan jou hoe U sê na U beskerm ons. U sê na U bewaar ons. U sê na U gaan met ons wees tot aan die volleinding van die wêreld. U sê U sal ons nooit verlaat. Maar U laat toe dat so iets gebeur. En ek dink ons lewe op 'n manier val in mekaar in boegie. Die verstandhouding tussen ons is nie meer so lekker nie.
Ons is besig om verbyte na mekaar toe te gooi. As jy opgestaan het, sou dit anders gewees. As jy dit gedoen het, sou dit nie gebeur het. En ek dink, Satan probeer soms so mense die situasies kry, dan maak hy jou minder waarde. En bring jou by 'n plek, jong mense, waar jy voel dat jy sien nie moet wees. Dis niks aan jou. Dat mense aan jou sien. En ek dink vir jare, hoe ben jy met hierdie wrok, met hierdie kwaad binne my. Wie is daar oors, wat die kwaad verstaan? Maar hy is hier binne my. Boos. Mense sien die boos in ons. Hy binne jou is dat so boos. Dat so kwaad binne jou. Net God alleen. Maar dan die dag. Dankie, Heer. Die dag. Toe die Heer vir my sê, moet nie bang wees. Toe die Heer vir hulle spreek hy aan. En ek gaan maar kerk toe en ek kom maar net weer die kerk in. Want ek sê nie, Heer moet maar afkom en wil sien. Heer, ek wil die Heer sien. Hy het nie dit gedoen en nou maar my en dan ek wil sien. Maar dan die dag het ek ontmoeting met die Heer en my leven was nooit gewees. Vandaag wil jy 'n ontmoeting hê met iemand, sodat jou lewe nooit weer dieselfde kan wees. 17 jaar oud. Ek staan hier, 'n paar. Ek staan hier. Ik heb een man die 20 jaar oud. Die is vanavond. Wie je dan die is moet de mens wezen, Ik kom op plekken waar het lijkt, ik ga het niet maken. Ik kom op plekken waar je voor jezelf zit, ik kan niet meer weggaan. Ik kom op plekken waar je zomaar weet, ik moet niet daar weer zien. Ik weet zomaar. Maar hij plek waar je komt, dat je weet zomaar die mensen waar die is. Achter mij, we weten al weer verkeerd te praten. Ik kom op zulke plekken. Ik kom op plekken waar je moet opgaan. Dan weet je niet wanneer je moet opgaan. Je kan niet meer. Het is allemaal zoals met Jezus. Misschien was hij christen. Die christen ons woord. Toen hij naar Golgotha weer. Hij kon rijden niet meer. Wie die Jezus kon rijden niet meer. Hij kon niet meer. Hij was moe. Zoals misschien soms moe gaat. Zo moe was hij. Ik kan niet meer. En alle mensen die van God gezegd. God, ik kan niet meer. Ik kan niet meer. Maar wie die elke keer, zuster Kelly, wanneer je niet meer kan, dan denk jij, zuster Kelly. Hoe achter de Heer kan hij niet wezen? Hoe goed en machtige God kan hij niet wezen? Dat elke keer, wanneer je niet meer kan, en hij is aan plek, die weet wat hij daar, hij kan niet, Hij leert dat, hij sprak. Hij sukkel om hier te komen. Als hij zegt, zo nou, ik ga maar weer opstaan. Dan staat hij maar weer op. Ze zeggen, hij hoeft het niet te doen. Jezus hoeft het niet te doen voor ons. Wie niet Jezus van die engelen bevelen om hem nou te jagen. Hij hoeft niemand van ons. Die prijs te betalen. En hy nie nodig gehad word. Hy het ons besluit en te ry om. Van die meantime is hulle nog steeds bezig. Hulle wil wie ek opstaan, hulle sien nog steeds uit so. Hulle moet nog steeds heen. En sê, maak om dood. Maak om dood, slaan om. Hulle nog steeds heen. Ons het het genoeg die wat ons is. Ik heb het verdient.
Wat hy is die hoop. Die almagtige. Vanaand wil die Here vir ons wat hier is. Hy wil ons herstel vanaand. Hy wil vir ons sê, weet jy, as jy nie vanaand spesiaal voel by die huis nie, as jy nie spesiaal, wat ek vir ons, as jy in 'n verhouding is, soos die jong meisies en die jong seuns, dan voel die jong meisie wat ek is so spesiaal, of die jong man, hy voel so spesiaal. Maar weet jy, by Christus Jesus, is hy altyd spesiaal. Hy is altyd ongelukkig. Jy is altyd vir hom die beste. Jy is vir hom beter as die goede diamant van die Here. Hy by hom. Weet jy, ons is hier om te vertel van Godse wonderwerk, ons aan die Here nou begin te prys van deurbraak. Ek wil hê iemand saam met ons net stap, om te sê deurbrake wat God daar gemaakt het. Amen. Ons is ou jeug, een aand en, julle kan maar ken ons so Queen Jayte, ons aan ons. Dat is nou my dierbare sister. Sy is so baie dierbare van my. Halleluja. Halleluja, sy is so dierbaar, maar miskien voel sy soms sy so moed, miskien dat ons sy is dierbaar, maar sy is baie dierbaar. Baie dankie. En sy staan ook een aand aan die Heer. Sy staan so met, sy wil ook iets sê, en soveel moed. En sy is so dankbaar vir die Heer. Sy was daar die aand so dankbaar vir die Heer, wat die Heer in haar lewe gedoen. Sy moes hier gewees het, die sê. Sy het ons gesê, sy moes hier wees. Sy moes hier wees. Sy was daar die aand, die dokter sê hoop op. Die dokter sê hoop op. En lyk op het apparaat is op my daar. Sy sê dat maar die Here is maar die Here sy sê maar die Here die Vader die Bijbel sê waarheid dat jy dit red lewens. Een leeuw kan die lewens red, die waarheid dat jy dit red lewens. Sy was dood gewees. Sy sê sy kon nie loop. Jy was vlees. Sy kon nie praat. En so met dat sy so baie praat, en dat ek kan praat. Maar daar was een tyd wat sy nie kon praat. Wees jy nou. Vrees. Jangan ingat benar,
As die Here haar red van die dood. As die Here haar red van dood. Daar was mense wat hoop op gesien het. Sy sit so lief. As mense hoop op gesien het. Maar die Here red haar van die dood. Hier staan sy hoefies in 'n rolstoel. Wie kan lekker loop, wie kan lekker praat. Die Here, vanaand gaan die Here vir iemand is. Ek weet dat die Here gaan vanaand die deur trek. Ek weet wat ek weet. Here, ek weet wat ek weet. Here, ek weet vanaand wat ek weet. Die vanaand in iemand se lewe is. Ek wil hê die Here, as die Here is kom staan hoe jy om my. Mama, wat die Here is kom staan hoe jy. Die Here gaan vanaand iets doen. Die Here gaan iets doen. Praise the Lord. Die Here gaan iets doen vandaag. Halleluja, die Here gaan ons oplig. Die Here gaan vir ons oplig. Ek wil graag in die atmosfeer dat die Here gaan hierdie leiers oplig. Ons gaan met die pakken achterloop. Met Jesus ja. Hoop die wat net sê, ons gaan met die pakken achterloop. En ons gaan in die brand zien. Halleluja. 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 Ek wil ons opstaan vanavond, die Here kan ons oprig. Die Here gaan iets in bedaagsgroep. Die Here gaan iets in appier. Die Here gaan iets in aanstel. Die Here gaan iets in streesbaar. Die Here gaan iets in heling, in terugkeer, in verkeer, in taal, in die wetenskap. En die Here is weg. En wie die nie is in mense op hulle tyd, gaan dit dan wegkrijg. As ek verseker dit doen. Dan wat die Here gaan doen, gaan hulle nie eens wegkrijg. Hulle gaan sien op staan, oor dit wat die Here gaan. Halleluja. Because ons maak ons nie staat op mense. Nee, ons vertrouw ons op mense. Die Bijbel sê ons vertrouw ons in perde, waar sy strijdbaans, maar ons vertrouw ons in die Here. Amen. So ons gaan nie wil ons in jou mense. As ons die naam nie vir ons aangaan. Ze zeggen, hou niet voor ons op mij. Die baas ons aan die Here prijs vermaak. Ons gaan nie beroem in die hemelse. Daar moet een trompet in die hemel uit vandaan. Daar moet een trompet vandaan in die hemel uit kom. Soos een Stefie staan voor ons. Soos een Stefie staan voor ons in die midden. Maar niet hier. My sister staan voor ons daar. Daar komt het ons. Hoe wie aan staan voor ons net zo. As ons behoeds, staan net so hier in die middel, ons sal die Here roep vanavond. Ons sal die Here aanroep. Ek wil ons ander met ons oor toemaak vanavond. Prijs die Here. Dankie Here. Ons sal nie sing nie. Ek wil hulle met ons dek saam. Ons wil die hoor die woord vanavond. Jesus. Halleluja. Halleluja. Ons steek ons hande op. Kom jou mense, steek ons hande op. Gaan die Heer gegaan. Ons is hier om die Here te prys. Ons is hier om die Here te aanbid vanavond. Halleluja. Prys die Here. Ek vraag ons jong mense kom staan voor ons. Kom jong mense. Staan voor ons. Staan hier. Staan hier. Halleluja. Praise the Lord. Kom voor jou mensen. Staan voor ze. Praise the Lord. Ga dit zo. Halleluja. Halleluja. Kom staan voor ze. Kom staan voor ze. Staan hier ook met over iets. Halleluja.
wat weer ons wil kom staan. Is daar nog een jong dame of een jong zin wat die wil kom staan? Halleluja. Is daar nog iemand is wat die wil kom staan? Die is lekker plek. Is daar iemand wat nog wil kom staan? Is daar een jong dame wat nog wil staan? Prijs die Heer. Halleluja. Thank you, Jesus. Ik wil graag eens wat Christus vandaag. Halleluja. Prijs die Heer. We staan hier gaan weer gebogen, maar ze zitten niet. Dat is iemand niet. Halleluja. Dat is iemand niet. Halleluja, staat plat liggen. Ja, steeds gewoon. Halleluja. Die hoop is Jesus. We gaan hier op het troon verwonnen. We gaan op het troon verwonnen. En soms is het zo makkelijk voor mensen. Om te vechten in die vijand. Amen, hallelujah. Praise God. Er is daar hier zoals hoe is dat vers. Heel veel vanuit de vers. Jesus. Heel veel vanuit de verkleing. Heel veel vanuit vijs te staan. In midden staat ze hier. Ga dit zo. Kijk waar hier vanuit weer wat we doen. En deze leven ik de hoop op van u. En mensen leven niet voor het behalve mens. Maar Jezus is aan die stand van alle nation. Ik wil hier ons als gemeente ons samen daar aanschrijven aan. Ons weet wat de God is speelt. Ja, ons weet wat de God. Ons weet wat de God is speelt. Wie die vrouw wat 12 jaar aan bloedvleug geleden. Teresa komt het daar net één dag. Wie is het zo lang begeer om dit? Zij niet nodig om. Die vrouw is niet nodig om genezen te worden. Die dag hoe ze die geraas wat ons vanavond maakt, die dag hoe ze die geraas. En zij komt er samen, zij moet zien dat Jezus van Nazareth is. En moet zien dat Jezus blindes laat zien, wat die doofes laat horen, wat die kriebels, wat opstaan en wat die man wat gedaren losmaakt. En moet zien dat hij hier. En Teresa die geloof naar hem toe. Want zij was krachteloos, al was hij niet kracht. Ja, daar komt hij wat is hij niet kracht. Ja, daar komt hij wat is hij niet kracht. Misschien voelt Teresa vanavond zo hier. Misschien lees je wat hij aan en daar en zegt. Voel dat alle hoop het vervaar hier. Als je weer hoop hebt. Maar hier vanavond komt ons kind van God. En omdat die woord zegt wat 2 en 3 wordt eenzaam samenstemmen. Dan moet iets gebeuren. En ik wil vragen hier dat die vensters van hier op Heer, daar wat die bij die troonkamer zit, Heer. Wil ik bid, Heer, dat U die geest voor haar leven zal uitzetten. In alle areas van haar leven, Heer, dat U het zal bewegen. Maar ons als mensen kan bewegen, Heer. Dat U weer zal doen wat ons niet kan. Halleluja, ik wil bid, Heer, dat U het brachte weg van haar leven zal bewegen. Misschien is er niet jullie kinderen wat op kunnen maken. En wat bezig is om met dat te bekleden. Maar de atmosfeer van ons van de gunst van die Heer. De gunst van die Heer.
dan lewe. Here ons sal vanaand op trek passeer dan lewe. En die Gees en die Gees sal kom aan hier. En die Here wil stap vanaand hier hier. Ek wil hier stap dan wat sien. Is dat nie langer? Wat het gaan ons saam? Maar die Gees van die Here van vandaan. Jy ons benodige wonderwerk. Halleluja. Mense wat nie glo dat hier nog wonders sal doen, maar ons benodig wonderwerk. Die het ons benodig wonderwerk. Ons benodig en aan lewe. Ek wil hê Here dat hierdie mense wat vandag hier wat hier staan, begin wees Here. Hoe dit wat jy aan lewe mee gaan kry. In Jesus naam. Halleluja. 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 Halleluja, vielen Dank. Ik was heel namelijk af. Dat zal ik wel op geweest zijn. Maar je weet dat het les is, maar wij hebben zin les nog eens. We zijn hier wel op geweest. Kom ik dan heel goed lekker samen. Hier wel doen. Kom eens aan op de constructie. Kom ze te zeggen, kom ze aan voelen. Kom ze zeggen Louise, kom ze zeggen zuster Johanna, kom ze gaan overschoenen, kom ze zeggen San, kom ze zeggen San, kom kinderen, kom antwoord worden toe, kom ze verkoffen die, staan voor zich vloot. Zuster Marjolein, kom staan voor zich vloot. Zuster Lans, zuster Marjolein, kom staan in voor. Zuster Jonine, kom staan voor zich vloot. Halleluja. Zuster Sandra, kom staan voor zich voor, zuster. Kom, zuster. Kom staan voor zich voor. Halleluja. Kom, zuster. Ach, zuster, Rijk. Kom, zuster, Rijk. Die zuster wat langs zuster Rijk staat, kan nog ons komen. Ons kan die jong mensen helpen aan die jong meisje. Ik wil één met een paar jong meisjes krijgen. Geef iets met zo'n daar, een klopje. Jong meisjes, gaat veel een paar jong meisjes hier maken. Zat hier zo goed. Laat er hier een paar jong mensen, jong meisjes kopen. Ze zijn geen heel vaak een paar jong meisjes. Zat er gaan hier zo jong meisjes en jong dochters zien. Er zijn ook jong meisjes van achter zijn kom staan voor snaren. Jong meisjes. Jongens, maak het toe. Ik wil heen, je moet liefde vandaag willen zien. Je moet vandaag willen liefde zien. Weet je dat? Jong mensen zijn opgekomen vandaag. Jong mensen zijn vandaag die opgekomen staan en dat weet niet wat ze gaan doen. Want die jong mensen wat hier staan, worden mishandeld. Want die jong mensen worden zeer gemaakt wat hier staan en dat komt zo mooi voor. En dat komt zo mooi voor, maar bij de huis is dat net zo liefde. Want die jongens zijn die opgekomen vandaan, zeer gemaakt in stukken. Want die jongens zijn die opgekomen en de ouders was iets met de huis. En dan weet je wat het is. Maar die jongen gaan ons vandaan hier. Ik wil even die mama zeggen, die staan met die jongen, kom ons praat met die jongen. Zodat die jongen kan heel vandaan. Halleluja, kom op de nacht en speel voor zijn lekker leven. Die
Die Here gaan stukke na harte heel maak. Die Here gaan stukke na harte heel maak.